Groet julle vandag hier uit die pragtige Shamwari. Ek kuier 'n bietjie by Kartlag. So dis my voorreg om sommer die video van hier af te doen. En ek het gedink in plaas daarvan om nou myself te wys, sal ek net vir julle die agtergrond wys van 'n stukkie van hierdie pragtige wildreservaat waar sy reeds woon en waar sy en Lerunali huwelik gaan woon. Wanneer hy as die wildsveearts by Shamwari aansluit. Ja, ek sien ongelukkig nou nie vandag vreeslik wild daar op die vlaktes nie. Miskien terwyl ek die boodskapie doen, gaan daar so kombio perd of 'n rooibok of ietsie anders te dalk verbyloop. Ek hoop eintlik so. Hier in die ruigtes hier onder het ek nou al 'n paar keer 'n kudu gesien. Pragtige kudubul wat hier in hierdie geweste is. Vanoggend vroeg ook 'n waterbok hier gesien en ja, mens hoor die leeu's van hier af. Gister die voorreg gehad om op 'n game drive 'n pragtige leeu van naderby te sien en 'n olifant wat ek dalk so 'n bietjie later vir julle sal wys. Maar lekker om saam met julle te kuier. Ek het nou gister nou nie die voorreg gehad om by die erediens in te skakel nie, maar ek hoor by Nico dat dit weer 'n baie geseënde kuier was en dat ek uitgemis het op 'n mooi geleentheid. Dit is my so lekker om die terugvoer te kry van almal oor hierdie 40 dae reeks, 6 weke reeks wat ons het oor Lentekerk, wat ons aansluit by ons feestema en ons 50-jarige viering herdenk. Maar lekker om te hoor dat almal inkoop en te sien die foto's op Facebook te sien en sommer net te hoor dat mense inkoop op dit wat ons doen. Nou vandag gaan ek so 'n klein bietjie verder met jou gesels. Ons is by week 4 van ons feesreeks en Nico het gister gesels oor wat bly dieselfde en ek sluit vandag in ons selgroep byeenkoms hierby aan. En die antwoord, soos wat Nico dit gegee het, is eintlik baie eenvoudig en tog ongelooflik diep. Naamlik Jesus Christus is dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. Dit beteken dat al verander die wêreld, al verander style en selfs strukture, al lyk kerkwees dalk oor 50 jaar heeltemal anders as vandag, die kern van ons geloof bly presies dieselfde. Jesus is die onveranderlike. Ons visie as gemeente begin ook dan hier. Ons is gefestig in Jesus Christus, in sy voltooide werk, sy volmaakte karakter. Hy is die rots wat deur die eeue heen nie wankel nie, soos wat die psalmdigter vir ons sê. Jesus self het aan Petrus gesê, op hierdie rots sal ek my kerk bou en die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Dit is ons sekerheid. As Jesus nie in die nabye toekoms kom nie, sal ons oor 50 jaar steeds kerk wees, want die fondament staan vas. Jesus is die koning van sy kerk. Hy verander nie. Ons leef nie uit ons programme nie, maar van 'n persoon, Jesus Christus. As ek so 'n bietjie kan gesels oor ons DNS, alhoewel kerkwees ander vorme kan aanneem in die toekoms, is daar sekere dinge wat oor die jare heen in ons DNS ingebou is. Dinge wat ons definieer en ons rig. Ons is 'n gemeente wat onbeskaamd leef uit 'n verhouding met God op grond van Jesus se voltooide werk. Ons is 'n gemeente wat geslag na geslag wil help om elkeen hulle ware identiteit in Christus te laat ontdek. Ons is 'n gemeente waar lof en aanbidding sentraal is. 'n Gemeente waar gesonde huwelike en gesinne vir ons 'n prioriteit is. Ons is 'n gemeente waar jonk en oud tuis is. Selfs met 'n kontemporêre aanslag is daar plek vir almal. Ons wil dit graag bevestig. Ons is 'n gemeente wat glo in disippelskap en in toerusting, want ons wil mekaar help om ons roeping uit te leef. Ons is 'n gemeente met 'n na buite gerigte ingesteldheid. Ons leef vir die gemeenskap waarin ons is en die wêreld waar ons geroep is om die goeie nuus mee te deel. En dan het ons sekere waardes wat vir ons soos ankers is. Nie met mag en krag nie, maar deur die Gees. Werk waar God reeds aan die werk is. Gejuk met Jesus. Ons stap in sy pas, saam met hom die pad. Dienskneg leierskap en om te lei met vreugde. Ons wil ook bekend wees vir waarvoor ons staan en nie vir dit waarteen ons is nie. Ons leef met vrymoedigheid en liefde, soos wat Jesus in die wêreld is, so is ons ook. Hierdie waardes dra ons ook na ons gesinne oor. By Kalaiho glo ons aan gesinswaardes soos liefde, verantwoordelikheid, betroubaarheid, respek, regverdigheid, goeie burgerskap en natuurlik ook geloof. Dis nie wette of reëls wat ons wil leer vir ons gesinne nie en vir ons kinders nie. Dit is 'n waardesisteem wat ons help om karakter te bou. So bou ons gesinne wat sterk staan en uit sterk gesinne kom 'n gesonde gemeente. Ons leef in 'n tyd wat vinnig verander. Kerkstyle, tegnologie, hoe mense bymekaar kom en saamkom, dit alles lyk heel anders as 20 jaar gelede. En dit gaan weer verander, maar ons bly relevant, nie omdat ons met alles probeer byhou nie, maar omdat Jesus ons anker is. Ons bly gefokus op hom en omdat hy nooit verander nie, kan ons met sekerheid die toekoms ingaan. Soos Hebreërs sê, Jesus Christus is dieselfde gister, vandag en tot in alle ewigheid. Mag hierdie waarheid vandag vir jou hoop gee. Die Here hou jou vas in sy hand en hy verander nie. Amen.